een van ons top trekklavierspelers. Hy is uiters veelzijdig en speel van jazz tot boeremuziek. Hy is reeds vereer met de SAUK Artis benoeming. Hy is Pietman Potgieter. En hy tree vanavond op in Laat Aand Sessie. Toen het is in die muziek maak deur, gaan ons die een en ander van Pietman Potgieter en sy wereld vertel. Terloops, sy orkestlede is Koos Barnard, die melodiegitaarspeler. Die jongman op die tromme is Pietman se seun Anton en die basgitaarspeler is Kobus Barnard, seun van die melodiegitaarspeler. Vanaand se program is in 'n groot mate 'n gesinsaangeleentheid. Hoewel Pietman se vrou Adrie nie 'n instrument bespeel nie, loop die musiektalent geil onder die kroos. Dit geld vir Anton en die drie sussies, van wie Leonie reeds in programme soos Debuut en Tellytreffers opgetree het. Vanaand sing sy vir die eerste keer saam met pa en kleinboet op die kassie. Die aantreklike kerel sonder die snor is my kleinboet en dit is my pa met die eentjie in die hand. En waar is hy nou? Dis ek met my trane dal en my ma wat probeer troos. En dit is die reis wat ek gekook het. Ja, hoe moes ek weet, dit sou tot 3 keer die oorspronklike hoeveelheid groei, was maar net 8. Mams het gedink, dit was rarig snaaks. Pa het gedink, ma was rarig snaaks. En ek het gedog, die reis gaan die hele wereld inneem. Maar op die ouwe het alles volmaak uitgewerk, soos het moes altyd gebeur met Tasty. En mams het sommer geweet, my eerste kookinsles sou nog groei tot grote dinge. Tasty, volmaak elke keer. U is ingeskakel op Laat Aand Sessie. Jy
Jou huis is waar jou hart is en my hart is in 'n land waar die groenste akkerbome in Boland glorie staan. My hart is by 'n witmuurhuis aan 'n Kaapse sekelpom. By Bekriet lag op Kleinmond, 7 jaartjies aan die blom. Mooiste land, my vaderland, al lê die pad so nou. My huis is waar my hart is en my hart is nou by jou. Pietman Potgieter se melodiegitaarspeler Koos Barnard is 'n orkesleier verbonde aan die Suid-Afrikaanse Weermag. Die bekende konsertinaspeler van wel eer, oom Kerry Borman, is sy oupa en gitaarspeler Ricardo Borman sy oom. Thank you.
Nog 'n beroemde pa-seun kombinasie wat vanaand saam met Pietman Potgieter kuier is Nico en Christel van Rensburg. In 1984 wen Nico van Rensburg die TV Boereorkeskompetisie met Pietman as trekklavierspeler in sy orkes. Christel maak intussen groot opgang en word in 1986 as die belovendste jong konsertinaspeler en orkesleier bekroon. Dit terwyl hy hom as regsgeleerde op tikkies bekwam. Wanneer die wolke om jou toe val en jy donker vrees aanskou, soek jy 'n skouer om op te leun, 'n sterk hand om vas te hou. Hospice help terminaal siekes en hul gesinne om pyn en verlies met waardigheid te aanvaar. Help hospice om ander te help. Jy soek 'n skouer om op te leun, 'n sterk hand om vas te hou. U is ingeskakel op Laat Aand Sessie. Potgieter het reeds in talle Duitse klubs en restaurante opgetree. Saam met Leonie groet hy die Duitse gemeenskap en bring te gelyk hulde aan 'n dorpie in Tirol.